Die jakkalse. Dis aand. Die son is lankal onder. Die hoenders het almal gaan slaap daar in 'n hok op die plaas. Die maan skyn helder en die een jakkals daar teen die koppie. Hy kom uit sy huisie uit. Hy kyk rond. Hy is so honger. Hy wil sy ander maatjie roep wat daar ver bly, daar deur. En hy begin roep. Au, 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 au. En die maatjie daar deur hoor en hy antwoord daar van ver af. En toe antwoord hierdie een weer. Au, au, au. Die jakkalse verstaan mekaar as hulle so roep. En hy begin hardloop. Hy sê vir sy maatjie, ek kom gou soontoe. En hy hardloop, en hy hardloop. Tot daar by die ander jakkals. En toe hy daar kom, toe sê sy maatjie, nou wat roep jy so? Is daar fout? O, ek is baie honger. Oh, ek is nog moeg. Ek het so lank laas iets gehad om te eet. Ek het ander dag daar by boer se hoenderhokke verbygeloop. Hulle het nie vir my gesien nie. Maar toe sien ek, daar is 'n lekker groot vet swart haan. Oh, hy sal darem lekker smaak. Kom ons gaan vang hom. Hoe vang ons hom? Laat ek jou my plan vertel. Ek het mooi gedink. Ons vat 'n swart sak, dan loop ons saggies, saggies. En dan gryp ons hom. Ons steek hom in die sak en ons hardloop weg met die haan binne in die sak. OK. Maar ons moet versigtig wees. Die boer moenie vir ons hoor nie. Hy is erg oor sy hoenders. Hulle hardloop. Hulle vat die swart sak en dan hardloop hulle. Af met die berg. Onder oor die riviertjie. Spring, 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 spring. Daar gaan hulle. Tot naby. En toe hulle daar naby die hok kom, staan hulle doodstil en hulle luister eers. Hulle hoor hoe slaap die hoenders. Voetjie vir voetjie gaan hulle nader. Oh, die een jakkals trap op 'n takkie. Oh, skrik hy. Hy staan doodstil met sy poot in die lug. Die groot swart haan het 'n bietjie wakker geword. Hy het iets gehoor. Hy het die tak gehoor kraak. Kok. Kok, kok. Kok, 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 kok. Die jakkalse staan doodstil en wag. Die hoenders slaap nou weer lekker. Onthou, ek sal die sak oophou en jy gryp die haan aan sy poot en jy moet hom insteek. Dan knyp ek die sak toe en dan hardloop ons so vinnig as ons kan. OK. Nader kom hulle. Nader en nog nader. Nader. En gryp. Kok, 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 kok. Kyk. Die hoenders is almal skielik wakker, want hier is nou iets verkeerd. Daar's 'n groot geraas. Kyk, kok, kok, kok. Kom, hardloop. Daar kom die boer met sy groot geweer. Hardloop. Hulle hardloop so heen en weer en heen en weer, nie in 'n reguit lyn nie, heen en weer, hulle is baie slim. Die boer skiet ka, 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 elke keer mis. Hulle hardloop en hardloop op by die berg tot daar bo. Hulle is so moeg gehardloop, so. Baie ver gehardloop. En toe hulle 'n bietjie gerus het, toe eet hulle daai hoender tog te lekker, jong. So eet hulle tot hulle pense so dik staan. Maar hulle het baie groot geskrik. Hulle dink hulle sal maar nie weer nie. Mens kan mos nie sommer net ander mense se so goed gaan vat nie, né? Mens kan mos nie. Wat het hulle dan nou gedink? Kyk wat het amper gebeur. Nee, sê hulle vir mekaar. Ons moet liewer nooit weer nie.